Shalom geseende, ek is opgewonde om vandag saam met jou te wees en dat ek so 'n bietjie die woord van God met jou kan kom deel en ek glo en vertrou dat die hand van die lewende God op jou lewe is en ek glo en vertrou dat jy lewe in oorwinning. Want dit is baie belangrik. As ons kinders van die lewende God is, dan kan ons nie lewe as iemand wat verloor nie. Ons moet lewe in oorwinning. Ons kan nie in 'n hoek gaan sit en krepeer nie. Ons kan nie, en ek gaan die Engelse woord daarvoor gee, ons kan nie losers wees in die koninkryk van God nie. Ons moet wenners wees. Ons moet absoluut opstaan in die kragwerking van God se gees en ek en jy moet triomfeer as meer as oorwinnaars. In ander woorde, ons moet in elke area van ons lewe sukses behaal. Maar waarin lê daardie sleutel van sukses? Hoe behaal ek en jy sukses in ons alledaagse lewe? Is nie wat ons verwag dat die seën van die lewende God op ons moet rus. Want die woord sê tog, dis die seën van Yahweh wat ryk maak. Man, Jesus, ek raak sommer opgewonde. Want ek verwag elke dag dat Abba Vader my moet seën. Maar ek kan dit alleen verwag wanneer ek lewe ooreenkomstig sy woord. So, nou wil ek jou die vraag vra, lewe ons werklik waar volgens sy woord? Ek wil gou met jou 'n teksvers deel wat ek glo baie van ons soveel keer mislees. En ons ken die woord en ons weet wat in die woord staan, maar ons ken nie hierdie gedeelte in die woord nie. Ek dink ons lees dit baie keer mis. Luister wat sê die woord hier in Prediker 12 vers 13. Luister wat sê hy. Hy sê die hoofsaak van alles wat gehoor is vrees Yahweh en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Wow, dis darem amazing. Jy sien, ek het hierdie gedeelte het ek al gelees en ek het dit gelees en het nooit gesnap nie en ek het dit al baie gelees en ek het al daaroor gepraat, maar ek het dit nooit werklik waar gesnap nie. En die oomblik toe ek het snap, toe besef ek maar dis eintlik waaroor die woord van God gaan. Van Genesis tot by Openbaring, want as jy hierdie twee aspekte, vrees en sy gebooie vat, dan praat dit eintlik van 'n verhouding met die lewende God waar ek en jy in 'n covenant staan. En dis waar dit gaan. Dit gaan oor 'n covenant, dit gaan oor 'n huwelik. En wanneer ek en jy in daardie covenant, daardie verbond funksioneer, dan sal daar vrees vir die lewende God wees en ek en jy sal wandel in sy gebooie. Maar hoekom doen ons dit? En hoekom word dit nie verkondig nie? Jy sien, want dis toch wat die woord van praat en hy sê, dis die hoofsaak van alles. So voordat jy enige iets doen, voordat jy begin praat oor die liefde in 1 Korintiërs hoofstuk 13, voordat jy begin praat oor die wapenrusting in die boek van Efesiërs, voordat jy praat oor die vrug van Heilige Gees in Galasiërs hoofstuk 5, dan begin ons eintlik hier, want dis die hoofsaak van alles. Jy sien, ek en jy kan nie die lewende God dien sonder vrees en sonder om te wandel in sy gebooie nie. Ek meen, dis toch wat die woord sê. Dis die hoofsaak van alles. Sjo, en vir wie geld dit? Ek wil dit gou weer vir jou lees. Die hoofsaak van alles wat gehoor is vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. So, geld dit nou net vir die Jode? Geld dit vir die Israeliete? Geld dit vir die Hebreërs? Of geld dit vir my en vir jou? Die woord sê dit geld vir alle mense. Hoekom alle mense? Jy sien, want alle mense gaan geoordeel word. Maar volgens watse standaard gaan ek en jy geoordeel word? Ek wil gou vir jou 'n gedeelte lees hier, vers 14. Prediker 12 vers 14 sê die volgende: Want God sal elke werk, my en jou werk wat ons hier verrig, hier op aarde, in die liggaam, want God sal elke werk bring in die gerig wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. So of jy goed doen en of jy sleg doen, gaan geopenbaar word wanneer ek en jy voor die troon van die Abba Vader staan. Wanneer die lewende God vir my en vir jou gaan oordeel, dan gaan hierdie goed tevoorskyn kom.
alles wat in die geheim gedoen word, alles wat nog nie geopenbaar is nie, die verborgen dinge, gaan geopenbaar word, waarmee ek en jy besig is. So, nou wil ek jou vraag, hoe lyk ons lewe? Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk my lewe? Is ons besig met hierdie gedeelte in vers 13? Het ons werklik waar daar die sleutel tot sukses? Is ons besig om Yahweh te vrees met ons hele hart? Is ons besig om te dien met alles wat in ons is? Is ons werklik waar besig om te wandel in sy weë en sy gebooie te onderhou? Of waarmee is ek en jy besig? Is iemand ons verwag dat die seën van die lewende God op my lewe moet wees? Och, nee, kyk, dit moet my goed gaan. Och, Abba Vader moet my seën en ons verklaar sy beloftes in ons lewe. En ons bid en ons vra dat Vader ons sal seën op 'n bonatuurlike manier en dat ons finansies sal toeneem en dat sy seën in ons lewe sal toeneem en dat dit wat ons hande vind om te doen, dat dit geseend sal wees, maar ons wandel nie in sy weë nie. Jy sien, dis hoekom dit baie belangrik is. Dis hoekom Prediker hier skryf, want hy weet wat in die woord staan. Hy weet wat in Deuteronomium staan. Hy weet wat in die eerste 5 boeke van die Bybel staan. En hy weet waaroor dit gaan om die lewende God te dien in gees en in waarheid. En wanneer ek en jy hom waarlik vrees, met ons hele hart, en ons het daar die liefdevolle respek teenoor hom, dan gaan ons doen wat hom behaag. Ons gaan doen wat vir hom belangrik is. En dan gaan ek en jy begin wandel in sy weë, en ons gaan sy gebooie onderhou. En eintlik sê hy, ouens, hierdie is die sleutel tot julle sukses. Dis die hoofsaak van alles. En as jy sukses wil behaal, en as jy wil hê dit moet goed gaan in jou lewe, dan moet jy gehoorsaam wees aan die woord van Skepper Lewende God. En daarom wil ek jou challenge, gaan lees so 'n bietjie die boek van Deuteronomium, hoofstuk 28. Want daar wag vir my en vir jou 17 blessings, as ons funksioneer volgens God se woord. As ons gehoorsaam is aan hom, en ons vestig ons hart, ons oor, ons gedagtes, ons hele wese, na dit wat Yahweh vir hom belangrik is. Jy sien, ons moet gehoorsaam wees, en ons moet hom dien, en ons moet hom eer met alles wat in ons is. En as ons dit doen, dan gaan ons gehoorsaam wees aan sy gebooie. Wat is sy gebooie? Gaan lees so 'n bietjie Deuteronomium hoofstuk 28, dan sal jy sien wat dit is. Ons moet sy gebooie onderhou en dit sluit ook in om op die Sabbat in te kom in sy rus. En om waarlik te rus van ons werke op die Sabbat, en die Sabbat is nou natuurlik die Saterdag. En dit sluit dit in. Maar ons is so besig met hierdie wêreld, ons is so besig met die dinge van hierdie wêreld, en ons bring dit in ons lewe in, en ons verwag dat Abba Vader ons moet seën. Jy sien, hy seën alleen die wat gehoorsaam is aan sy woord, wat hom vrees. En as ek en jy hom vrees, dan gaan ons mos respek hê teenoor hom, en dan gaan ons hom lief hê met ons hele hart, en dan gaan ons doen wat hom behaag. Met ander woorde, dan gaan ons al die gebooie en sy insettinge gehoorsaam wees. Jy sien, ek vrees hom en ek is lief vir hom, daarom wil ek nie na 'n ander vrou kyk nie. Ek vrees hom en ek is lief vir hom, daarom wil ek op 'n Sabbat my voete so 'n bietjie opsit en waarlik net in sy teenwoordigheid rus. Ek wil hom aanbid op die dag wat hy bepaal het om geaanbid te word. En daarom wil ek ontslaa raak van alles wat my moeg en vol laste maak op die Sabbat, en het inkom in sy teenwoordigheid, die woord oopmaak en waarlik sal inneem en luister wanneer hy met my praat. Dis belangrik. Jy sien, wat ons is so besig deur die week, en dan op 'n Saterdag, dan wil ons dorp toe hardloop, en dan wil ons 1000 dinge doen, en dan kom ons nooit werklik waar tot die besef dat Skepper Lewende God is die God wat vir ons voorsien, en daarom kan ons net inkom in sy voorsiening, sy rus, wat hy vir ons bepaal het. Jy sien, ek het hom so lief, en ek vrees hom so baie, dat ek wil nie skinder nie, ek wil nie sleg praat nie, ek wil nie 'n verkeerde getuienis gee nie, ek wil nie
my naaste in die rug steek nie. En ek wil my ouers eer. En ek wil my medemens lief hê. En ek wil hulle respekteer en ek wil doen wat vir Abba Vader belangrik is. En daarom sê hierdie, dit geld vir alle mense. Alle mense, nie net seker is nie. Daar is nie sekere mense wat ingesluit word en ander mense wat uitgesluit is nie. Dit geld vir alle mense. En daarom moet ek en jy waarlik inkom in die koninkryk van God en doen wat vir hom belangrik is, sodat ons hom kan behaag. Jy sien, want dis die hoofsaak van alles. En daarom wil ek vandag vir jou hierdie sleutel gee tot sukses. En as jy waarlik sukses wil behaal, en ons het getuienis op getuienis van mense wat op 'n Saterdag hulle besighede toemaak, wat hulle eksponensieel begin groei het, wat hulle ervaar het dat die hand van die lewende God is op hulle finansies, en Abba Vader seën hulle so amazingly, omdat hulle begin het om gehoorsaam te wees aan die woord van Skepper lewende God. En ek wonder of jy die seën van Yahweh wil ervaar. As jy dit wil ervaar, kom ons doen hierdie twee aspekte. Dis toch nie so moeilik nie. En die woord sê toch, dis die hoofsaak van alles. Net twee aspekte. Vrees Yahweh en onderhou sy gebooie. Dis toch nie so makkelijk nie. Ach, so moeilik nie. Dis eintlik eenvoudig hoe ek en jy net deur gehoorsaamheid die lewende God kan vereer en verheerlik en hom behaag in elke area van ons lewe. Ek wil jou challenge hiermee dat ons werklik waar hierdie sleutel sal optel en dit sal begin gebruik in ons lewe, dat ons sy seën sal ervaar, want sy seën kom maak ryk in ons lewens. Dankie dat jy vandag ingeskakel het op hierdie Dinsdag en mag jy bonatuurlik geseën word deur die hand van die lewende God. En my naam is Riaan, baie liefde, baie vrede. Goed gaan. Bye bye.